Wie kom maar nou weer aangestap? De Storyman. Ja, my naam is Storyman. Ek is 'n kabouter met 'n rooi broek, 'n groen baadjie en 'n wit pluim aan my hoed. Op hierdie kaset is daar 6 stories uit my storiekas. Lekker lees en lekker luister. Boer, boer, wolf is in jou kraal. Jakkals se wolf lyk albei maar naar en hongerig. Jakkals weet dis hoogtyd dat hy iets te eet kry. En as hy nie sorg dat wolf ook 'n happie kry nie, sal hy niks verder met wolf kan uitrig nie. Broer Wolf, stel hy voor, waarom moet ons vergaan van gebrek as boer en oordaad lewe? Kom ons bekruip vanaand sy skaapkraal. Ek ken al die loopplekkies. Maak net soos ek sê, en jy sal jou vanaand knippeldik eet so seker as jy my stert aan my lyf sien. Nou ja, laat ek hoor wat jou plan is, antwoord Wolf. Luister mooi. En net soos boer slaap, kruip ons twee deur die skuiwergat in die kraalmuur. Daar waar die water deurloop, vang ons vir ons elk 'n spekvet lam en eet dit net daarop. En as ons nog wil hê, vang ons nog, totdat ons tamboer dik is. Wolf se mond water vir die vetvleis, maar hy is skrikkerig. Deur die skuiwergat kruip. Nee, broer Jakkals, dit klink vir my al te gevaarlik. Nou pog, antwoord Jakkals. As jy te bang is, sal ek, wat Jakkals is, eerste inkruip, dat jy agterna kom. Hoe klink dit vir jou? Dop, Jan, doppie, roep Wolf uit. Jy kruip voor, en jy hou jou woord hoor. Dit word nag, en toe die skaduwees gitswart op die plaaswerf val, kruip die twee kalante na die skaapkraal. Jakkals snuif eers in die wind op, of in die boer se onderruitie. Alles is doodstil en rustig. Toe kom, broer Wolf, fluister hy, en Wolf volg hom ewe onderdanig. By die skuiwergat luister Jakkals eers wat in die kraal aangaan. Hy hoor hoe die skape vreedsaam lê en herkou. Versigtig kruip hy in, met Wolf agterna, en in 'n ommesientjie het elkeen 'n lam teen die grond. Maar Jakkals het met die inkruipslag opgemerk dat die skuiwergat brandnou is, en ag dit raadsaam om hom nie te ooreet nie. Hy gaan pas kort of hy hom nog deur die gat kan wikkel. Broer Jakkals, wat voeter jy al jommers daar by die gat? Raas Wolf. Net nou hoor boer of sy honde ons, en dan sal dit met ons smoor gaan. Jakkals maak Wolf wys dat hy elke keer gaan kyk of alles nog veilig is. Toe hy weer gaan pas, weet hy dat dit tyd is om op te hou eet. Hy kruip deur die gat en sê, Wolf, eet jy maar lekker, ek sal hier buite wag hou. En terwyl Wolf die een lam na die ander vang en heerlik smul, hol Jakkals ongemerkt na boer se slaapkamervenster en roep uit, Boer, boer, Wolf is in jou kraal, boer, boer, Wolf is in jou kraal. Toe spring hy om en hardloop weg om die spektakel wat nou gaan volg van 'n veilige afstand op te hou. Boer gryp sy agterosbok en stap reguit skaapkraal toe, waar hy Wolf aantref steeds besig om te eet. Wolf gewaar vir boer en storm na die skuiwergat, maar het is te laat. Die gat het nie nouer geword nie, maar Wolf het hom beslis dikker geëet. Boer kry Wolf beet, en jy hoor net poef, paf, poef, paf, soos die sambok oorval. Boer karnuffel Wolf dat die stof van die hare van sy lyf vlieg. Op lange laas kry die warme Wolf dit reg om sy lyf deur die gat te wriemel. Hy kies die hassepad, tot waar Jakkals wag en roep woedend uit, Jakkals, hoekom is jy so gemeen om boer te gaan roep? Broer Wolf, jy bedaard, keer die gestepe Jakkals.
Dis nie ek wat boer geroep het nie. Dis niemand anders nie as Bobby Jan met sy groot mond. Dis hy wat voor boer se venster aan die boom vasgemaak is, wat ek geroep het, boer, wolf is in jou kraal. Ek het hom self gehoor. Wolf glo jakkals maar weer. En die twee stap aan. Pinocchio, die reis na Speelland. Dink net, Pinocchio, sê die vee. Om middernag word jy 'n regte seun. Ons moet 'n partytjie hou om dit te vier. Hardloop gou en nooi al jou vriende om te kom. Maar sorg dat jy terug is voordat dit donker word. Ek sal terug wees, ek beloof. Roep die gelukkige houtpop uit en hy huppel, spring en dans by die huis uit. Hy hardloop van deur tot deur om sy goeie nuus bekend te maak. Almal beloof om na die partytjie te kom. Maar sy heel beste vriend, 'n lui karnallie wat deur almal Kersiepit genoem word, omdat hy so maar is nêrens te vind nie. Pinocchio hou aansoek. Hy hardloop 3 keer deur elke straat. Op laas sien hy sy vriend net buite die dorp sit. Wat maak jy hier? Vra Pinocchio. O, ek wag vir die toorkoets, wat hier verbykom as dit donker word. En dan gaan ek ver weg. Maar ek het jou na my partytjie kom nooi. Het jy nie gehoor nie? Om middernag word ek 'n regte seun. Dit sal jou nie veel help nie, sê Kersiepit smalend. Kyk, vergeet jou verspotte ou partytjie en kom saam met my na Speelland. Dit is die beste plek in die hele wêreld. Daar's geen skole en geen onderwysers nie en al wat jy doen is om van die oggend tot die aand te speel. Nee, ek kan nie. Ek is al klaar laat. Ek het die vee beloof ek sal voor donker weer by die huis wees. Ag, moet jy nie oor haar bekommer nie. Al wat sy in elk geval ooit doen is om met jou te raas. En toe vertel Kersiepit vir Pinocchio meer oor die wonderbaarlike land waar die somervakansie die hele jaar lank duur. Maar dit word gou skemer en Pinocchio draai terug huis toe. Met eens in die verte klink die klank van 'n buil op. Die toorkoets kom. Ligte skitter in die donker. En hier is die koets, getrek deur 4 donkies wat wit leersteweltjies dra. 'n Hele spul seentjies sit in die koets, almal opgewonde aan die gesels. Die vrolike koetsier, 'n klein ronde mannetjie met 'n gesig soos 'n tamatie en 'n lagende mond, help Kersiepit opklim en kyk na Pinocchio. En wat van jou, ou seun? Kom jy saam met ons of bly jy agter? Ek moet huis toe gaan, oom. Ek is reeds laat en die vee sal vir my vies wees. Nee, kom saam met ons na Speelland, roep die seuns op die koets uit. Dink net, geen skole nie, geen onderwysers nie, pret en speletjies van die oggend tot die aand. Pinocchio kan die aanbod eenvoudig nie weerstaan nie. Met 'n diep sug sê hy saggies. Nou goed, ek kom saam. Die koets is egter so vol dat daar geen plek vir hom is nie. En daarom probeer hy op 'n donkie klim. Maar die donkie spring onmiddellik agteroor en skop Pinocchio dat hy plat op sy sitvlak beland. Terwyl die seuns guggel, probeer Pinocchio vies van die ander kant af opklim. En weer eens skop die donkie hom af. Die koetsier is woedend. Hy spring af en gee die donkie 'n harde hou met sy peits. Toe tel hy Pinocchio op die donkie se rug. Die hele lang nag deur is die arme donkie in trane. En in 'n stem wat nogal soos die van 'n klein seuntjie klink, fluister hy aanhoudend vir Pinocchio. Jou dom houtpop, eendag sal jy ook huil. Jy wil mos nie na goeie raad luister nie. Het sal met jou net so sleg gaan soos met my. Wag maar, jy sal sien. Uur na uur skud die koets voort, totdat dit eindelik net na sonop in Speelland aankom. En is dit nie 'n wonderbaarlike gesig nie?
Net waar 'n mens kyk is seentjies aan die speel. Hulle hardloop en spring, skreeu en lag, speel met speelgoed en balle en skaatse en fietsse. Sommige is soos soldate aangetrek en ander soos narre. Daar is mallemeule, sandputte en teaters. Die hele plek lyk so uitbundig plesierig, dat die seuns in die koets dadelik afspring en nader hardloop. Hoe gelukkig is hulle nie nou nie? Die weke gaan blitsig verby. Pinocchio speel elke oomblik en is nooit spyt dat hy van sy huis af weggeloop het nie. O, wat 'n heerlike lewe, Sê hy elke keer as hy sy vriend raakloop. Ja, en om te dink, jy wou na die vee toe teruggaan, sê Kersiepit. Jy's daarom gelukkig om my as 'n vriend te hê. Maar toe Pinocchio een oggend na maande van suiwere genot wakker word, kry hy die onaangenaamste skok van sy lewe. Sy ore is lank en bruin en harig, soos die van 'n donkie. Die arme houtpop is so skaam dat hy in trane uitbars en sy kop wanhoopig teen die muur begin stamp. Maar hoe meer hy huil, hoe langer word sy ore. Op laas trek hy desperaat 'n groot katoenmus oor sy kop en gaan soek sy vriend Kersiepit. Eers wil Kersiepit hom nie inlaat nie, en Pinocchio moet maar gedwee buite staan en wag. Maar na 'n halfuur gaan die deur stadig oop, en daar staan Kersiepit met net so 'n katoenmus soos Pinocchio oor sy langharige ore getrek. 'n Mens kan jou voorstel hoe verspot die twee nou voel. 'n Paar oomblikke lank staan hulle in stilte in die middel van die vertrek. En toe, pleks dat hulle huil of mekaar troos, begin hulle lag. 1, 2, 3 en hulle ruk hul musse af en begin in die vertrek rondhuppel, terwyl hulle giggel en hulle langharige ore wikkel. Hulle lag en lag, totdat Kersiepit met eens ophou lag en op sy knieë neerval. Pinocchio staar hom verbaas aan, totdat hy self neerval. En terwyl hulle so hande 4 voet staan, sien hulle in afgryse hoe hulle hande in hoewe verander, hul gesigte lang snoete kry en hul rug met dik lae hare bedek word. En die ergste van alles is dat hulle elkeen 'n lang staart kry. Toe hoor hulle 'n harde klop aan die deur. maak dadelik oop, julle donkies behoort aan my. En die koetsier skop die deur oop en storm die vertrek binne. Hy plaas dooms om hul nekke en lei hulle na die mark. Kersiepit word verkoop aan 'n boer wat hom in sy landerye laat werk. En Pinocchio word aan 'n sirkus verkoop. Die sirkusbaas is nie 'n wreedaard nie, maar hy weet beslis wat hy wil hê. Toe sy nuwe donkie weier om hooi te eet, slaan hy hom met 'n sweep. Hierna jaag hy Pinocchio na die sirkustent en leer hom om deur hoepels te spring, walse en polkas te dans en op sy agterpote te staan. Nadat Pinocchio 3 maande lank hard geoefen het, met 'n deeglike loosing elke keer as hy 'n sprong verbrou, gee hy sy eerste vertoning voor 'n gehoor. Die mense kom van heinde en verre om die verbasende donkie te sien. En 'n uur voordat die vertoning begin, is die sirkustent reeds stampvol. Die sirkusbaas klap sy sweep, en Pinocchio, die ster van die vertoning, verskyn. Al in die ronde hardloop en draf en galop hy, terwyl die gehoor sy wonderbaarlike vertoning met opgewonde applous aanmoedig, lig Pinocchio sy kop trots en kyk na die skare om hom. En wie sal hy in die heel voorste ry sien sit? Niemand anders as die vee nie. Pinocchio hardloop nader om haar te roep,
maar omdat hy nou 'n donkie is, kan hy net balk. Die gehoor skud van die lag, maar die sirkusbaas word woedend en slaan hom met sy sweep oor die neus. Die geniepsige hou laat Pinocchio se oë traan. En toe hy weer kan sien, het die vee verdwyn. Dink net hoe wanhoopig voel arme ou Pinocchio nou. 2 keer probeer hy deur die sirkusbaas se hoepel spring, en 2 keer faal hy. Met sy 3de poging val hy so hard, dat hy een van sy pote beseer. Dit is 'n ramp vir die sirkusbaas. Die volgende dag stuur die sirkusbaas hom reguit terug na die mark, waar 'n trommaker, wat 'n donkie vel vir 'n trom wil hê, die arme honger Pinocchio vir 'n paar sente koop. Die man lei die kreupel donkie na die see, bind 'n tou om sy snoet en stoot hom in die water, sodat hy kan verdrink. Na 'n halfuur trek die trommaker weer die tou in, onder die indruk dat die donkie nou morsdood moet wees. Maar toe hy die laaste pluk aan die tou gee, trek hy in plaas van 'n donkie 'n wriemelende, kriewelende houtpop uit. Die arme man kan sy oë nie glo nie. Hy het 'n donkie in die water gegooi en nou trek hy 'n houtpop uit. "Hoi, waar is my donkie?" skreeu hy. Ek is jou donkie, Lag Pinocchio. die visse het die karkas geëet totdat net ek oorgebly het. Dit moet die vee wees wat hulle dit laat doen het. En hy pluk die tou van sy neus af, duik terug in die see en wuif parmantig vir die woedende trommaker. Nou is hy weer vry en veilig, as hy net die liewe vee kan vind. Wat gaan van Pinocchio word? Lees die antwoord in deel 17. Die gestewelde kat. Toe 'n ou meulenaar sterf, erf sy oudste seun sy meul, sy tweede seun sy huis en sy jongste seun Jan sy slim kat. Die 2 oudste broers is heel en noppies, maar Jan kyk bedroef na die kat en sê, "Nou ja, jy is nie juis veel werd nie." "O, ek sou nie so sê nie," antwoord die kat en knip een van sy groen oë. "Gee my 'n paar stewels en 'n knapsak, dan bring ek jou dalk selfs geluk." 'n Kat wat kan praat is nie sommer so 'n kat nie. Daarom neem Jan hom na die leerlooier, waar die kat vir hom 'n paar lang geel laarse en 'n oulike knapsak uitsoek. Die kat het skaars die laarse aan, toe maak hy hom uit die voete. Dis seker die laaste sien van die blikkantien, dink Jan. Nadat ek byna al my geld op daardie laarse gemors het. Watter gek is ek nie. Intussen sit die gelaaste kat 4 slaaikoppe op die veld neer. Die 5de stop hy in sy oop knapsak. Toe gaan lê hy langs die sak, kamma so dood soos 'n mossie. Kort voorlank kom 'n haas oor die veld aangehop en begin die slaaikoppe een vir een eet, totdat hy die laaste een in die knapsak bereik. Toe trek die kat met een vinnige beweging die koord van die knapsak toe, en met die haas in die sak haas hy hom na die paleis van die koning van Sabarak. "My meester stuur hierdie klein geskenkie," sê hy, en buig so laag dat sy snor aan sy laarse raak. Hy hoop dat hy u binnekort 'n veel smaakliker maal in sy kasteel kan bied. Die koning lig 'n wenkbrau en dink, wat 'n merkwaardige hoflike kat is dit nie die. Die volgende dag strooi die gelaaste kat 'n spoor koringkorrels in die veld, tot by die stam van 'n dik ou eikeboom en kruip tussen die takke weg. 2 visante begin die korrels oppik, en toe hulle by die stam van die boom kom, spring die kat met sy knapsak wyd oop op hulle af. Hy is gou terug in die paleis, waar hy die 2 visante aan die koning van Sabarak bied. "My meester stuur hierdie klein geskenkie,"
sê die kat, en buig so laag dat sy voorkop aan sy laarse raak. Hy hoop dat hy u binnekort 'n koninklike maal in sy eie kasteel kan bied. Die koning lig albei wenkbroue en vra: "En wie is jou meester, my liewe kat?" "Maar die markies van Karabas natuurlik." "Nou ja, neem asseblief hierdie sakkie goud as blyk van dankbaarheid vir jou meester en sê vir hom ons sal môre by hom kom eet. Sal jy my beduie om by sy kasteel te kom?" Die gelaaste kat maak dat hy wegkom met die goud en koop vir hom 'n spoggerige kavalierhoed met 'n rooi band en vol struisvere. Die volgende oggend keer hy na sy meester terug. "Waar was jy?" vra Jan Vies. "Ek het 2 dae lank niks geëet nie. Ek waarsku jou, selfs katvleis sal nou baie lekker smaak." Die kat maak hom ongeduldig stil. "Doen wat ek vir jou sê, en teen vanaand sal jy die klere van 'n markies dra en in 'n kasteel van jou eie eet. Maar wat jy nou nodig het is 'n bad." Hy lei Jan na 'n rivier daar naby. "Trek uit jou klere en spring in." Brommend en bibberend gehoorsaam Jan. "Is vreeslik koud, en hoe ek op hierdie manier 'n kasteel gaan kry." Maar die gelaaste kat luister nie. Hy is besig om Jan se vervlenterde klere te begrawe. Toe hardloop hy na die pad waar hy die koning se koets sien aankom. "Help, help, my meester verdrink. Die markies is deur rowers aangeval, van al sy klere beroof en in die rivier gegooi. Help, help tog." Die koning stuur natuurlik dadelik al sy koetsiers om hierdie belangrike persoon te red, en hy dring daarop aan om sy koningskleed vir Jan te gee. "Klim in, markies. Ek was net op pad na u kasteel om saam met u te eet." Die woorde sou Jan ontstig het, maar hy het pas die koning se dogter raak gesien en hoor nie eens die koning praat nie. Al waaraan hy kan dink is om langs haar in die koets te sit. Niemand merk op dat die gelaaste kat nie saam met hulle in die koets klim nie. Hy hardloop na 'n kasteel in die verte. Langs die pad tref hy 'n groep werkers aan wat koring sny. "Ek waarsku julle vriende," sis die kat. "Die bose markies van Karabas is aan die kom. As julle nie vir hom sê die grond behoort aan hom nie, sal hy julle in stukkies opsny." Oomblikke later kom die koning se koets hier verby en die koning leun by die venster uit. "Aan wie behoort hierdie grond?" "Aan die markies van Karabas," antwoord die verskrikte werkers. Die koning van Sabarak is hoogs geïmponeer. Intussen het die gelaaste kat alweer 'n hele eind verder gehardloop, totdat hy by 'n man met 'n ploeg uitkom. "Ek waarsku jou," hyg die kat. "Die wrede markies van Karabas is aan die kom. As jy nie vir hom sê die grond behoort aan hom nie, sal hy jou in stukkies opsny." 'n Paar minute later kom die koning se koets hier verby. Die koning leun uit en vra die man met die ploeg: "Aan wie behoort hierdie grond?" "Aan die markies van Karabas," antwoord die man en buig baie laag. Nou is die koning van Sabarak eers geïmponeer. Hy leun terug in sy koets. "Jou eiendom is waarlik indrukwekkend groot, jong man." Maar Jan luister nie. Hy en die prinses staar diep in mekaar se oë. Intussen het die gelaaste kat die kasteelpoort bereik. Die kasteel in omliggende grond behoort aan 'n vreesaanjaende towenaar wat graag mense eet. "Wees gegroet," sê die kat vir die towenaar. "Ek het duisende myle ver gereis om jou te besoek, want ek het gehoor jy kan jouself in allerlei soorte diere verander. Sê my, kan dit waar wees?" "Dit is waar," sê hy selfvoldaan. "Ek is 'n merkwaardige towenaar." "Wat? Kan jy jouself in 'n leeu verander?" "Natuurlik kan ek."
En oomblikke later word die kat deur die towenaar, wat in 'n wreedaardige leeu verander het, tot op die kasteel se dak gejaag. Op laas kruip die kat in 'n skoorsteen weg en roep uit: "Baie slim, maar ek is seker jy kan jou nie in 'n muis verander nie." "Natuurlik kan ek," brul die leeu. "Ek is 'n baie merkwaardige leeu. Ek bedoel 'n towenaar." En met 'n gehyg en gesteun verander hy hom in 'n muis. Toe gee die kat net een sprong en byt die muistowenaar mors dood. Nou het hy die kasteel en al die omliggende grond vir sy meester verower. Oomblikke later daag sy meester saam met die koning en die prinses op. Die kat maak die poort vir hulle oop. "Ek het 'n maaltyd vir u majesteit berei," sê hy, en buig laag. En toe eet hulle die towenaar se maaltyd, wat heerlik is, en heeltemal genoeg vir die 4 van hulle. Maar die koning moet tevrede wees om gedurende die hele ete net met die kat te gesels, want die prinses en Jan staar steeds in mekaar se oë. Toe die koning eintlik Jan se aandag kan trek, het hy hom sy toestemming gegee om met die prinses te trou. Hieroor was almal baie gelukkig. Die gelaaste kat is as koninklike muisvanger aangestel. Maar aangesien die towenaar 'n enkele dag te werk nie. Brok die klok. Brok is vasgekeer. Die slijmslons het wakker geword. Sy dik, druppende voelers kronkel op uit die borrelende sluk onder Brok. Brok staan bo op die rotsboog reg bo die monster se hart. Hy dink aan wat Snaak die draak vir hom gesê het. Wees dapper en dink. Ver onder Brok klop die monster se donker hart. Dink, dink, sê Brok hardop. Die voelers kom al nader aan hom. Dink, Brok, dink. Die voelers begin so swiepende swepe om hom krul. Dis nou of nooit. Brok spring. Sy pa se groot swaard is reg op die middel van die slijmslon se verskriklike rooi hart gerig. Die hart dreun soos ver af donderweer terwyl Brok ondertoe val. Hy knyp sy oë styf toe en voel hoe die swaard die monster se borrelende donker hart indring. 'n oorverdowende ontploffing volg. 'n reusagtige straal slyk bars uit die monster. Sy slijmlyf begin verdor en krimp kleiner en kleiner, soos 'n verkreukelde ou ballon. Brok val kop eerste in die dik, kolkende slibstroom en 'n oomblik later dryf hy op die kruin van 'n slijmgolf. Die stroom sleur hom terug na die ingang van die berg en daar, hoog in die sagte blou lig, sien hy vir Snaak, wat sy draakvlerke opgewonde klap. Af stort Brok, na die skerp swart rotse ver onder hom. Met eens hoor hy 'n swiepende geluid naby hom. Dit is Snaak wat vinnig nader vlieg en Brok in sy sterk kloue vasgryp. Nou, toe nou, jy het die slijmslons doodgemaak. Ek het geweet jy kan, jy is 'n held. Maar was nou eers daardie aaklige slijm van jou lyf af. Met Brok op sy rug vlieg Snaak na 'n meer. Nou ja, Brok, was jou hande. Jy kry dalk 'n verrassing. Brok steek sy hande in die koel, helder water van die meer. En toe die slijm afgespoel word, is sy hande nie hard en bleek en pink nie, maar sag en gloeiend. En goud. Hy is goud, van kop tot tone. Die son laat sy goue lyf glinster. Ek is goue. Ek is 'n goue klok, stamel hy op laas. Ja, ou seun, jy is nou 'n goue klok.
Omdat jy dapper was en nie die slijmslons in haat doodgemaak het nie, maar in wysheid. En kyk net, Brok, die hele woestyn is besig om in 'n pragtige, welige tuin te verander. Hierdie verskriklike dorland kan weer begin lewe. Maar onthou dat jy net sal goud bly as jy niks doodmaak, tensy jy werklik moet nie. Maar my pa sal kwaad word as ek niks doodmaak nie, sê Brok. Nee, hy sal trots wees op jou. Trots om 'n goue klok as seun te hê. Liewe Heksie en die donkie. Elke somer hou die kabouters van Blommeland 'n sportdag. Hulle kom bymekaar en hardloop resies, kyk wie die hoogste en verste kan spring en hulle hou glad 'n donkie resies ook. Op die oggend van die sportdag word Blommie kabouter vroeg wakker, spring uit die bed en was sy gesig. Hy trek sy groen klere aan, sit sy rooi missie op en hardloop na liewe Heksie se huis toe. Heksie het haar ou swart lang punthoed op haar kop en haar lang swart jas aan. Maar in plaas van haar swart skoene, het sy spierwit seilskoene aan. Kyk my nuwe tekkies, Blommie. Dis om my vinniger te laat hardloop. Vandag wil ek darm ook 'n prys wen. Heksie skud haar kop so dat haar hoed amper afval. Dis nie die skoene wat mens laat vinnig hardloop nie, Heksie. Mens kan of vinnig hardloop of jy kan nie. Is nie. Jy sal sien ek sal vandag vinnig hardloop omdat ek my nuwe tekkies aan het. Kyk hoe vinnig hardloop Karel Kat as hy tennis speel met sy tekkies aan. Tennis is nie resies hardloop nie, Heksie. As jy regtig wil hardloop, moet jy regte hardloop skoene met spykers in die sole hê. Die spykers maak dat mens goed vasdrap in die grond. O nee, ek het met ons laaste resies sukkers gehad. Toe steek die spykers so diep in die grond dat ek nie kon wegkom nie. Nee, ek hardloop met my tekkies. Die spykerskoene gebruik ek om my blombeddings mee te hark. Toe hulle by die sportveld aankom, is baie kabouters al daar. Die kabouters wat net kyk, sit op banke om die veld. Op die hoogste bank sit die koning. Koning Rosekraas staan op en sê: "Kabouters van Blommeland, voor ons begin met die verrigtinge, wil ek..." "Wat is dit, koning Roseboom?" skreeu Heksie skielik. Rosekrans, Heksie, sy naam is Rosekrans, fluister Blommie bang. "Ag, ek bedoel, wat is dit, koning Rosekraas?" vra Heksie weer. "Wat is wat, Lavinia?" Hy noem altyd vir Heksie Lavinia as hy kwaad is. "Wat is vir daardie groot woord wat koning gesê het?" "Bedoel jy verrigtinge?" vra hy. "Ja, koning, ek weet nie van verrigtinge nie." Sy trek haar hoed oor haar oë toe sy sien die ander lag vir haar. "Verrigtinge is al die dinge wat vandag gaan gebeur. Ons gaan resies hardloop en hoogspring en donkies ry. Dis verrigtinge." "Haai, koning Rosedoring, ag ek bedoel Roseboom, ag ek bedoel, haai, koning is darm slim," sê Heksie vinnig. "Lavinia, nou wil ek ook kans hê om te praat asseblief. Kabouters, voor ons begin met die verrigtinge, wil ek net sê, my beste diamantring het gisterand verdwyn. Die een wat dit terugkry, kry 'n persent." "Haai, die koning se ring is weg," sê al die kaboutertjies. "Maar sê nou, 'n gifappeltjie het dit gesteel?" vra Heksie met groot oë. "Ag, jy en jou ewige gifappeltjies, hoe sal 'n gifappeltjie nou in die koning se paleis inkom?" sê Blommie. Die groot kabouter blaas sy fluitjie en skreeu: "Die wat wil hardloop in die 100 tree resies moet nou kom." "Dis ons, Blommie, ons hardloop ook in die 100 voet resies," sê Heksie en trek Blommie aan sy mou.
Uiteindelik is almal wat wil hardloop by mekaar. Die kabouters om die veld skreeu vir Heksie. Hardloop vinnig, liewe Heksie, jy moet wen. Heksie kry so skaam dat sy haar vinger in haar mond steek en met die een nuwe tekkie so aan 'n graspol skop. Toe Heksie, staan reg, julle moet net nou hardloop, sê die groot kabouter. Toe sê hy, ek sal tot 3 tel, en as ek sê 3, moet julle wegspring, reg? Ja, kabouter, Sê Blommie. Goed dan, 1, 2, maar voor hy kan sê 3, spring Heksie weg en jy sien net seilskoene. Die groot kabouter blaas hard op sy fluitjie. Kom terug, jy het te gou gehardloop. Heksie kom stadig terug met haar hoed oor haar oë, want sy skaam. Jy moet wag tot ek by 3 kom, sê die kabouter kwaai. Hy tel weer en die keer spring almal gelyk weg. Heksie hardloop dat haar jas waai en almal skreeu, Heksie gaan wen. Skielik gaan staan Heksie, of liewer sy gaan sit. 2 kabouters val bo oor haar. Haai, julle moet kyk waar julle hardloop, sê sy kwaai, en skreeu vir die wat nog hardloop, haai, wag vir my tekkie het losgegaan, ek maak dit net gou vas. Maar hulle hardloop tot by die wenpaal. Blommie is eerste daar. Almal skreeu en klap vir hom hande, maar Heksie is baie vies. Dis nie reg nie, julle het nie eens vir my gewag nie. Maar Heksie, Sê Blommie. mens hou mos nie sommer so in die middel van die resies op met hardloop nie. Kan ek miskien hardloop as my veters los is, hè? Vra Heksie. Maar die kabouters is kwaad vir Heksie en sê, sy hardloop nie weer saam met ons nie. Laas keer het haar hoed weggewaai en toe het sy ook 'n klomp kabouters laat val. Sy hardloop nie weer saam met ons nie. Arme Heksie se hart is seer, maar hulle laat haar nie weer hardloop nie. Sy sit met haar hoed oor haar oë. Nou is dit tyd vir die donkieresies. Blommie is jammer vir Heksie en gaan haal haar om ook op 'n donkie te ry. Hulle sal nie vir my 'n donkie gee nie, huil sy. Hulle is kwaad vir my. Blommie praat mooi en later sê die kabouters Heksie kan maar saamry. Daar kan sy tog nie weer kabouters laat val nie. Heksie is baie bly en spring sommer so woeps op die donkie. Toe begin sy weer huil. Die ander lag dat hulle byne van hulle donkies afval. Lag maar, huil Heksie. Julle hou julle al heel dag snaaks, en nou gee julle vir my 'n donkie sonder 'n kop ook. O, Heksie, Lag Blommie. jy sit agterste voor op jou donkie. O, sê Heksie verleë en sy draai stadig om tot sy die donkie se kop sien. Die groot kabouter tel weer tot by 3 en daar trek hulle. Liewe Heksie klou vas aan haar donkie se maanhare. Die kabouters wat sit en kyk, klap weer hande en skreeu vir Heksie. Maar skielik waai Heksie se ou lang swart punthoed af. Haai, daar trek my hoed, skreeu sy. Die donkie hardloop nog vinniger. Keer, my donkie hardloop met my weg. Die donkie hardloop onder 'n boom deur en Heksie gryp 'n tak. Die donkie hardloop weg en daar hang Heksie aan die tak. Sy klim toe maar op die tak en skreeu, bring 'n leer. Terwyl sy so skreeu, sien Heksie, sy sit langs 'n kraaines. Daar is eiertjies in die nes, maar die mamma kraai het van skrik weggevlieg. Langs die eiertjies sien Heksie iets blink. Dis die koning se ring. Ek het die koning se ring gekry, skreeu sy vir die kabouters wat aankom met die leer. Hulle help haar om af te klim en sy gaan gee vir die koning sy diamantring. My aarde, sê hy. Die kraai het my ring gesteel, hulle is mos lief vir blinkgoed. Nou ja, Heksie, nou moet ek vir jou die prys gee. Jy's baie slim. Ag, koning Roseboom, sê Heksie en sy boor met haar toon in die grond. Rosekrans, Fluister Blommie. Die koning lag.
Hier is jou persent, Heksie. Splinter nuwe hardloopskoene, van die met die spykers in die sole. Die ander kabouters klap hande, want hulle is nie meer kwaad vir Heksie nie. Ai, dankie koning, sê sy. My ou hardloopskoene se spykers het juis uitgeval omdat ek my blombeddings met hulle gehark het. Ek is bly oor die nuus. Wat? Sê die koning kwaai. Ja, koning sien die spykertjies. Blommie sê gou. Sy maak net 'n grap, koning. Kom ons loop, Heksie. Daardie aand, toe hulle op Heksie se stoep sit en melk drink, sê sy. Jy weet, Blommie, dit was darm snaaks toe daardie bondel kabouters so oor my val, weet jy? Joris en die draak. Die afskuwelike ondier het uit die meer gekom. Die groot meer waar die mense van die stad gaan water skep. Nou lê dit op die oewer van die meer en niemand waag dit meer om water te gaan haal nie. Die draak se breë stert lê ver langs die oewer uitgestrek. Sy skibberige groen lyf sak in die modder van die wal weg. Sy leeragtige vlerke fladder om die son van sy lyf weg te hou. Sy oë is half toe. Wrede, groen oë. Dit is die aakligste draak wat iemand nog ooit gesien het. Die mense sluit die stadspoort. Hulle grendel die deure en vensters. Maar hulle voel nog nie veilig nie. Die draak is groter as die kerk, groter as die koning se paleis. As dit kos kom soek, sal hulle dit nie kan weghou nie. Daardie nag hoor hulle hoe die ondier die meer verlaat en deur die suigende modder beweeg. Skwak, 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 gaan sy pote. Skrrr, skrrr, hoor hulle hoe sy skibberige stert in die patte aangesleep kom. 'n Straal vuur bars uit sy bek. Die stadspoort slaan aan die brand en brand af. Die draak kyk by al die vensters in. Die vroue gil, die kinders huil, die man skryp weg. En in die paleis bid prinses Sabra. Die draak sniffel tussen die huise rond. Sy leeupense rammel soos onweer. "Dis honger," roep die mense uit. "Dit soek kos." En hulle bewe in hulle beddens. Sê die draak en stommel in die straat af. Die wat vreesbevange uit hulle huise vlug, word vermorsel. Met 'n swaar tred stap die draak verder. Dit kyk heen en weer. Dit lyk asof dit iets soek. Weer bars die vlamme uit sy bek. 'n hele ry huise slaan aan die brand. Die volgende môre dryf rook nog oor die stad. Die groot ondier is weer by die meer. "Ons moet die draak gee wat dit wil hê, wat dit ook al is," sê die koning. En hy laat Balthasar kom, die slimste man in die koninkryk. "Wat soek die draak?" vra hy. "Dit soek die suiwerste en pragtigste jongvrou in die stad," sê Balthasar. "Dit wil haar eet." Die koning se gesig word donker en bedroef. Sy eie dogter, prinses Sabra, is ongetwyfeld die suiwerste en pragtigste jongvrou in die hele koninkryk. Almal sê so. "Ek sal haar nie aan die draak uitlewer nie," sê die koning. "Ek kan nie." Maar daardie nag kom die draak terug. Dit soek nog steeds na die suiwerste en mooiste jongvrou. En toe die ondier haar nie kry nie, word nog 'n ry huise aan die brand gesteek. "Die stad sal verwoes word as u die draak nie sy sin gee nie," roep die mense uit. En eindelik moet die koning instem. Die beeldskone prinses Sabra word deur die verwoeste stadspoort geneem en net buite die stad aan 'n houtpaal vasgemaak. Die draak lig sy kop op en sleep sy reuse lyf uit die modder. Hy sprei sy vlerke uit en pyl op die prinses af. Net toe
hou 'n ridder sy perd in om hom uit die meer te laat drink. Sy naam is Joris, en hy is die dapperste man in die koninkryk. Toe kyk hy na die stad en sien die draak naby die prinses. Die groot vlerke werp 'n skaduwee oor haar. Die draak se nek is skrom, sy reuse bek is oopgesper. Die hitte van sy verskriklike asem met die soem van haar wit kleed en die punte van haar goue hare verskroei. Die ridder spring op sy perd en galop na die draak. "Wag," roep hy uit. "Ek is Joris, die dapperste ridder in die koninkryk. Jy moet eers teen my veg voordat jy die dame kan kry." Soos 'n reusagtige gevleelde krokodil swaai die draak om. Die vuur uit sy bek skroei Joris se saalkleed, maar die ridder lig sy skild en keer die vlamme af. Toe laat Joris die visier van sy helm sak en ry op die draak af. Sy lans is voor hom uitgestrek, hy hou sy skild teen sy bors. Maar die draak byt die lans middeldeur en spoeg die stukke uit. Met sy kloue pluk hy Joris uit die saal, sodat hy sy helm en mantel kwytraak. Toe lig Joris sy groot strydbyl op. Met albei hande swaai hy dit om sy kop en slaan die draak waar hy dink die ondier se hart behoort te wees. Maar die draak het geen hart nie, en die byl spat in dosynstukke uiteen. Met sy groot groen stert slaan die draak Joris onderstebo. Toe trek die ridder sy lang swaard uit. Hy vat dit met albei hande vas, hardloop onder die draak se groen en skibberige bors in en laat die swaard tussen twee skibbe wegsak. Die grond skud soos die draak brul. Hy rol op sy rug agteroor en roei met sy groot kloue in die lug. Dapper Joris tree vorentoe, tel sy swaard op en bring dit met al sy krag op die draak se kop neer. Toe die mense sien dat die draak dood is, klap hulle hande en juig hom toe. Joris maak prinses Sabra van die paal los, neem haar aan die hand en stap met haar na die koning. Die koning omhels sy dogter en soen haar. "Wat wil jy as beloning hê?" vra hy vir Joris. "As dit binne my vermoë is om dit te gee, sal jy dit kry." Toe vra Joris as beloning die mooiste bruid in die koninkryk, prinses Sabra. Hier is Storieman weer. Volgende keer bring ek julle nog 6 stories uit my storiekas. Hulle is Liewe Heksie en die Wals, Die seun wat wolf geskree het, Pinocchio, Eindelik tuis, Die Paddaprins, Die skepping van die mens, Die stadsmuis en die plaasmuis. Moet hulle nie misloop nie. Totsiens, 'n mooi bly.